Dink bietjie aan 'n stil woud. Dit lyk so rustig, né? Maar wat as ek vir jou sê, daar's 'n groot geheim reg onder jou voete? Die bome is eintlik besig om met mekaar te gesels. Hulle gebruik 'n soort boom-internet, die Wood Wide Web. Kom ons kyk gou hoe. Alles begin met klein helpers in die grond. Hulle is swamme, soos miljoene fyndraadjies. Die boom maak soetkos en deel dit. Dan kry hy water en ander goedjies terug. Dis spanwerk. So, wat gebeur as een boom in die son staan en 'n ander een in die skaduwee? Wel, die sonnige boom stuur sommer peselhappies deur die netwerk, soos goeie maatjies. En weet jy, die woud het self spesiale moederbome. Hulle is soos die mamma's van die woud. Sy weet presies watter bababoontjies haar is en stuur vir hulle ekstra kos. Dis presies soos 'n mamma wat vir haar kinders sorg, net onder die grond. Maar die netwerk doen meer as kos deel. Dis ook 'n alarmstelsel vir gevaar. Sê nou maar hongergoggas begin aan een boom se blare smil. Oeps. Daai boom stuur dadelik 'n boodskap uit. Dis soos 'n speletjie tag. Jy's aan. So, die ander bome kry die boodskap en kan hulle self vinnig regkry vir die goggas. Jy sien, die woud is nie net 'n klomp bome nie. Dit is een groot, lewendige familie. En hierdie boom internet, dis baie baie ouer as ons rekenaars of fone. So, wat kan ons nou eintlik by hierdie slim bome leer? Dat om mekaar te help, almal sterker maak. Saam is ons soveel beter. Volgende keer as jy in die woud stap, onthou die geheime wêreld net daar onder jou voete.